'N Mistige begin aan jou Vrydagoggend vir die binneland, veral hier in dele van die Noord-Kaap en die weste van die Vrystaat, met 'n paar miskolle daar in die ooste. En dan teen die middag het ons 'n boligtrog wat versterk in die weste. Hy gaan 'n band reën en donderbuie afbring vanaf ons buurland hier oor die weste van die Noord-Kaap na Namakwaland. Dit sal versprei tot in die Karoo en later dele van die Wes-Kaap. Oornag tot vroeg Saterdagoggend is ligte reënbuie ook moontlik oor die Skiereiland en dit sluit in Kaapstad, waar dit tyd is vir die Two Oceans Marathon. So baie vroeg is daar 'n 30% kans van reënbuie en ek sal nie verbaas wees as jy donderstorms hoor oornag nie. En dan later gaan die storm weer beweeg hier oor ons buurland. Dit gaan versprei tot in die Noord-Kaap met net 'n 30% kans vir die res van die Noord-Kaap, die binneland van KwaZulu-Natal en allangs die oostelike plateaurand. Meestal ligte winde Vrydag vir die binneland met 'n noordoostewind wat matig gaan waai allangs die kus van KwaZulu-Natal. Aanlandige vloei gaan later optel hier in die Wes-Kaap met ook daai wind wat optel voor die storm weer en die reënbuie oor ons buurland asook dele van die Noord-Kaap. In die Wes-Kaap gaan dit vinnig warm tot baie warm raak. Het gaan ook nogals bedompig voel met 35 in Vredendal en 'n Klein Willem, oornag 19 in Kaapstad, later warm 28 grade en is eers heel wat later Vrydag aand oornag tot Saterdagoggend waar ons daai ligte reënbuie verwag. En die stormweer gaan ook later die dele van die Wes-Kaap bereik hier oor die grensgebiede van die Noord- en die Wes-Kaap. Dit sal versprei tot in die Karoo. Later gaan enkele donderbuie beweeg oor die Klein Karoo en daar's ook 'n 30% kans dat die stormweer die tuinroete sal bereik. Maar dit gaan vinnig warm raak hier in die Karoo met temperature so rondom 30 grade. Dis ook baie warm in Gqeberha 31. Temperature in die middel tot hoë 20s in die res van die Oos-Kaap met 28 in Oos-London en 30 in Mthatha. 'n 30% kans dat donderbuie gaan opsteek in die omgewing van Matatiele en dan sal hulle ook beweeg hier oor die Midlande met ook net 'n 30% kans dat donderbuie gaan opsteek oor die binneland van KwaZulu-Natal. Dit is warm en bedompig allangs die kus 31 in Richards Bay. In Mpumalanga is dit 'n meestal sonskyndag, maksimum temperature so in die middel tot hoë 20s en 30 die middag in Skukuza. 'n Droë dag lê voor vir Limpopo, vroeg die oggend miskolle in die omgewing van Lephalale en Polokwane, later 28 asook in Tzaneen rondom 30 vir die Bosveld. Dit raak ook warm in Noordwes Vrydag met maksimum temperature so in die hoë 20s, baie warm teen tye met miskolle vroeg in die omgewing van Taung en heel wat later gaan donderbuie die westelike grense bereik. In die Noord-Kaap het ons daai 'n boligtrog wat donderstorms gaan afbring vanaf ons buurland hier oor die omgewing van Springbok en dit sal versprei hier oor die res van die Noord-Kaap en die noorde van die Wes-Kaap met enkele donderbuie wat kan opsteek in die ooste, maar vroeg die oggend heel wat mis wat gaan lê hier oor die Aardkoolsberg asook die westelike gedeeltes van die Vrystaat. So asseblief ry maar net versigtig as jy baie vroeg wakker is. En 25 later in Bloemfontein. Dis 'n droë dag vir Gauteng, dit raak later gedeeltelik bewolk met temperature so in die middel tot hoë 20s. Dan in ons buurland het ons daai boligtrog wat stormweer gaan meebring hier veral oor die suide met verspreide donderbuie wat gaan beweeg oor 'n Keetmanshoop, maksimum van 30, net enkele donderbuie moontlik daar oor die verre noordooste. Die naweek het ons daai boligtrog wat versterk en hy gaan 'n band reën en donderbuie meebring hier vir die Noord-Kaap wat gaan strek hier oor die Karoo en die Wes-Kaap. Soos genoem, vroeg die oggend is reënbuie moontlik in Kaapstad wat ooswaarts is sal versprei deur die loop van die dag. Ons kan sien daai trog beweeg baie stadig oor die res van Suid-Afrika. Saterdag en teen Saterdag aand sal dit die weste van die Vrystaat bereik. Teen Sondag beweeg die storm weer oor die res van Noordwes die Vrystaat en donderstorm sal ook heelwat later die suide van Gauteng en KwaZulu-Natal bereik. Dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.